Ek is Hannes Neet, uitvoerende hoof van Solidariteit Helpende Hand. Ons is hier by een van ons gemeenskapsentrums. Hulle is een van vier in die land, waarvan drie spesifiek dan kinders versorg. En uiteraard moes ons ook nou toemaak die afgelope week en is ons spesifieke nood en behoefte steeds daar. Ons is baie dankbaar vir personeel en middele om alles in plek te kon sit om die eerste bruggie te kon oorkom. Hierdie sentrum is vandag leeg, want hy het nie kinders nie. Alles hier nog voorraad wat ons moet verdeel is, het sleg as mens die kinderlaggies mis. Die bedoeling van die sentrum is om kinders juist uit die gemeenskap te haal, te voet, huiswerk te doen en terug te sit by hulle huise in die aande. En hierdie drie sentrums is nou gesluit en ook ons vierde maatskaplike sentrum is tans toe. Behalwe hierdie voedingsprojek wat ons het, het ons ook die daaglikse 8000 kinders wat ons voed by kleuterskole. Ons noem dit ons kosblikkie projek. Ons is ook dankbaar dat ons daar dinge in plek kon sit, sodat wanneer 12 uur vanaand alles radikaal verander, ons ook dan 'n nuwe stelsel het vir die volgende 2 of 3 maande tot alles weer rustig is. Wat ons nou gedoen het, is ons die systeem so verander dat ons nie meer kos by die skole kan gee nie, maar dat ons vanuit die noodfonds sekere mense bemagtig het en ook dan nou toerus om te koop en te gaan verdeel by die huise waar dit nodig is. Ons het die maatskaplike toestemming gekry daarvoor, ons het die noodmaatreëls wat ons moes tref getref en daarom vra ons ook van die publiek om hierdie projek te ondersteun. Daar is 'n solidariteitsbewegingsnoodfonds wat reeds in werking is. Mense kan net op die corona.org.za webwerf gaan klik, 'n donasie maak en so kan ons hierdie proses aan die gang hou totdat ons weer kan terugkeer na normaal. Nadat die 21 dae verby is, het ons ook 'n Josef Silo projek. Dit is ook nou reeds aan die gang, maar op 'n baie kleiner maat, waar mense by sekere adresse wat ook op die webwerf beskikbaar is, vir ons kan nie bederfbare produkte aflaai, wat ons dan ook spuit vir ontsmetting en dan verdeel via die mense wat daar die permitte het. So in kort, ons sentrums is leeg, die kinders is nie hier nie, maar hulle magies mag nie leeg word nie. Ons moet hulle magies volhou en daarom krisistye vra krisisbesluite, vra ander manier van werk. Helpende Hand wil volhoubaar bly voed en daarom vra ons ook die donasies, daarom sê ons dankie vir elkeen se hulp en ons sê ook dankie vir elkeen wat op 'n unieke en 'n ander wyse slim werk sodat ons deur hierdie krisistyd kan kom.